66 vers 10 sê, want U het ons getoets, o God. U het ons gelouter soos 'n mens silwer louter. Die Bybel gebruik dikwels die beeld van 'n silwer of goudsmid om te beskryf hoe God met sy kinders werk. 'n Smid gebruik intense hitte om onsuiverhede uit edelmetale te verwyder, maar belangriker nog, hy hou die hele proses fyn dop. Hy sit en kyk aandagtig, want as die metaal te lank in die vuur bly, kan dit beskadig word. Wanneer hy uiteindelik sy eie refleksie in die silwer of goud sien, weet hy die proses is voltooi. Net so gebruik God soms beproewinge, swaar kry, verdrukking om ons geloof te louter, om ons karakter te suiwer, om ons afhanklikheid van hom te verdiep en ons meer en meer soos Jesus Christus te vorm. Dis nie maklik nie. Soms voel dit asof die vuur te warm word, asof ons nie meer kan nie, asof ons wil opgee. Maar hier is die waarheid wat jy moet weet. God los jou nie alleen in die vuur nie. Hy hou jou fyn dop. Sy oog is nie vir 'n oomblik van jou af nie. Hy weet presies hoeveel hitte nodig is, nie om jou te vernietig nie, maar om jou te verfyn. Hy sal jou uit die vuur haal op die regte tyd, wanneer jy sy beeld begin reflekteer. Daarom moenie moed verloor nie. Jy is nie alleen nie. Jy sal nie vernietig word nie. Jy is besig om gevorm te word deur die hand van die meestersmid.